Ek is op 'n baie klein, wat ek vermoed is 'n hoopie bourommel op 'n landery op die buitewyke van Berlyn met 'n kamera en 'n 14 mm lens. Ek het gekyk of ek die komeet kan kom afneem. Hy is baie laag op die horison. Ek dink hy gaan vir die volgende 30, 40 minute dalk daar wees en dan gaan hy verdwyn. En tot my verbasing het ek dit sommer met my selfoon afgeneem en is ek nou besig om dit met die DSLR af te neem op 'n driepoot. Hoe primitief. Dit is volmaan wat bietjie teen ons werk. Daar is die maan. Maar dit doen nie veel aan die komeet nie. Die ding is so helder. Ek sal bietjie moet kyk wat is sy magnitude. Maar hy is so helder dat dit nie 'n probleem is vir die volmaan nie. So hierdie kameraitjie hierso. Ja. Loop nou 20 sekonde exposure totdat die komeet verdwyn onder die horison. Ek kan dit nie met my oë sien nie. Is supposed om daar te wees. Nee, wag, ek kan. Hey! Hey, ek kan dit met my oë sien. Ek kan dit met my freaking oë sien. Okay, ek gaan hierdie videoetjie nou afsit. A few moments later. Right. Hy begin nou nogal laag op die horison sit en ek het genoeg van hom gehad. Ek kan hom nou gaan nie meer lekker sien nie. Ek kon hom regtig met my oë sien, maar hoe laer hy gekom het aan die horison, hoe meer moes ek in die oop van my oog kyk dat die selle wat meer ligsensitief is in die kante van my oog dit nog steeds kan raak sien. Ek kon die hele stert sien van die komeet. Ek is baie nuuskierig om te kyk hoe lyk dit op die DSLR foto's. Ek skat seker nog so 10 minute, dan is dit oppak en huis toe gaan tyd. Dis vroeg, seker 8 uur. Hy is nie lank in die lug nie.